In Afrikaans Nuus, ministers maak die middel bekend wat tot die dood van 6 kinders in Naledi in Soweto gelei het. Owerhede bepaal die skade in Mpumalanga en Limpopo na 'n verwoestende storm gister deur die provinsies beweeg het. Dis nuustyd in Afrikaans op S3. Goeienaand en dankie dat jy saamkyk. Die regering werk tans aan 'n stelsel om te verseker dat alle spaza-winkels in die land geregistreer word. Dit volg nadat kinders landwyd gesterf of siek geword het van kos wat hulle na bewering by spaza-winkels gekoop het. Die minister van Gesondheid, Dr. Aaron Motsoaledi, het vanoggend bevestig dat organofosfaatvergiftiging die dood van 6 kinders in Naledi in Soweto veroorsaak het. Organofosfaat is 'n middel wat in sekere plaagdoders voorkom en hoofsaaklik in die landbousektor gebruik word. Die kinders is dood kort nadat hulle snoeperye geëet het wat glo van spaza-winkels in die gebied afkomstig was. 'n multidissiplinêre ondersoek is van stapel gestuur na die kinders se dood om die oorsaak van die sterftes vas te stel. Organophosphate is not one substance, but a group of substances which are usually used in agriculture or as pesticides. The organophosphate identified in this instance is called terbufos, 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 terbufos. All the 6 children died of terbufos ingestion. Dit is egter nog nie duidelik hoe hulle die middel ingekry het nie. Organophosphate is not a substance that must really be used domestically. Now, why are spaza shops buying it? Our theory is, until we are proven otherwise, is that they are using it as pesticides to kill rats, specifically because I want to believe that there are rats in quite a number of spaza shops, since communities, it's also been sold to communities for killing rats. 4 mense is verlede week in hegtenis geneem nadat ander chemikalieë wat ook in plaagdoders gebruik word in hulle besit gevind is. As an integrated team, we were also advised by the department that these suspects could be released. On a warning, we released them on J534 and they ultimately paid the 2,000 rand admission of guilty. The reason is that the suspects be released as they are not the manufacturers for those chemicals. 'n Spesiale taakspan werk nou aan 'n stelsel om alle spaza-winkels in die land te registreer. To assist party shops with registrations, because it is important that they be registered so that we can know in a particular street there are so many spaza shops and who's running them. We're working with the ward councillors, with the CDWs, including the wholesale and retail SETA, which has just sponsored appointment of 200 unemployed graduates to complement the existing personnel at the local level. Die Gesondheidsministerie sê hy wag nog vir die uitslae van monsters wat by spaza-winkels in Naledi geneem is om te bepaal of organofosfaat op die persele teenwoordig was. Suid-Afrika het 'n gedenkdokument van sy saak teen Israel oor die land se optrede teen Gaza by die internasionale geregshof ingehandig. Die regering het Israel vroeër verjaar by die hof aangekla oor wat hy beskou as oortredings van die konvensie op volksmoord van 1948. Meer as 43,000 Palestynë is reeds dood sedert die oorlog tussen Israel en Hamas 'n jaar gelede begin het. Hoewel die inhoud van die gedenkdokument nie bekend gemaak kan word nie, bevat dit bewyse van hoe Israel die volksmoordkonvensie geskend het. Dit sluit in die gebruik van verwoestende wapens teen burgerlikes en die weiering van humanitêre hulp aan Palestynë wat daarop gemik is om die bevolking in die gebied uit te wis. Die bewyse word in 750 geskrewe bladsye uiteengesit, gesteun deur foto's en ander materiaal wat meer as 4000 bladsye beslaan. Die presidentsie sê die gedenkdokument is 'n herinnering aan die globale gemeenskap om die mense van Palestina te onthou en in solidariteit met hulle te staan om die katastrofe in die gebied te beëindig. The evidence will show that undergirding Israel's genocidal acts is the special intent to commit genocide, a failure by Israel to prevent, the incitement to genocide,
to prevent genocide itself and its failure to punish those inciting and committing acts of genocide. South Africa's case at the International Court of Justice is a comprehensive presentation of the overwhelming evidence of genocide in Gaza. Nou, pro-Palestynse betogers in Kaapstad eis dat Suid-Afrika sy regsveldtog teen die Israeliese regering verder neem as bloot die saak in die internasionale geregshof. Betogers het saamgetrek buite die Kaapstadse Hooggeregshof en doen 'n oproep vir die beëindiging van geweld in Palestina. Talle organisasies, insluitend die Palestynse Samehorigheidsveldtog, het steun betoon aan die Suid-Afrikaanse regspan by die internasionale geregshof. We know that daily massacres are taking place as well. So we need something more urgent action on the part of not only our government, but governments around the world. Die beweging eis sanksies teen Israel, 'n boikot van sy produkte en 'n beëindiging van beleggings in die land. The South African government who are presenting the memorial to the ICJ with lots of proof that Israel has committed genocide. So we are in support of that motion, and we are hoping that action will be taken. Israel has been ignoring with a sense of impunity condemnations by both the United Nations General Assembly and also the Security Council in respect of so many of their depredations in the past. And they've been asked to desist and they failed to do so. Die internasionale geregshof het in Januarie bevind dat daar 'n geloofwaardige saak te maak is dat Israel volksmoord pleeg in Gaza en hy is beveel om sy optrede te staak. Die uitspraak het oënskynlik geen uitwerking gehad nie. President Cyril Ramaphosa het voornemende beleggers verseker dat Suid-Afrika bestendig en hulle beleggings veilig is. Ramaphosa het virtueel deelgeneem aan die SA Tomorrow beleggingsberaad in New York. Die president versoek ook dat Suid-Afrika verwyder word van die finansiële aksietaakmag se gryslys. Against the backdrop of poor economic performance over the past 15 years, as well as subdued investment from both the private sector and the public sector, partners across society should be ready to create conditions for growth and jobs. Die president van die Reservebank, Lesetja Ganyago, sê die internasionale monetaire fonds se aanpassing van Suid-Afrika se groeikoers dui opnuut wat die ekonomiese uitwerking van beurtkrag was. Die IMF het die vooruitsig van die land se bruto binnelandse produk vanjaar verhoog van 0,9% tot 1,1%. Ganyago meen dat die groeikoers minstens 3% hoër kon wees as daar nie 'n elektrisiteitskrisis in die land was nie. 200 days and counting, we do not have load shedding. Mr. Marokane says to me that he has also hit the lowest level of unplanned outages. That changes sentiment, and it's that has actually led to the revision of growth, not just by the IMF. You will see the others doing the revisions. Volgende in die nuus, bestek word geneem na gister se donderstorm in die noorde van die land, terwyl druk gepraat word oor waar geld vir rampverligting vandaan gaan kom. Bly by ons op S3. Welkom terug. Die nasionale polisiekommissaris, generaal Fanny Masemola, sê die manne en vroue in blou gaan onvermoeid werk om misdaad die feestyd in al 9 provinsies te bekamp. Volgens Masemola maak die polisie vordering in die bekamping van massa-skietvoorvalle wat die afgelope weke hoofopskrifte haal. Wat massa-skietvoorvalle betref, sê Masemola, meer beamptes is in brandpunte in al 9 provinsies ontplooi. The ongoing mass shootings in the provinces of Eastern Cape, KwaZulu-Natal, Gauteng, and Western Cape are a concern and requires us as police to ramp up our efforts. Hence, our operations in those provinces are intelligence-led and will continue.
Om hulle misdaadbestrydingspogings 'n hupstoot te gee, is 4 nuwe polisiekantore gebou en meer rekrute gewerf om by die polisiediens aan te sluit. Die SABC het ook voormalige beamptes weer in diens geneem. We are currently having more than 200 police trainees in police academies across the country, and this cohort are expected to graduate in December 2024. Die polisie sê hy hou hom nie doof vir die ewel van massaskieterye en afpersing wat gemeenskappe die afgelope tyd tuister nie. 'n Tolvrye nommer is bekendgestel om sulke misdade aan te meld. Pleased to announce that we are today launching the National Extortion Hotline, which we now have from today. The number is 0800 911 011. You can on this line report extortion case. You can choose to be anonymous. We will follow whatever leads you are being given. But at the same time, we want to caution that do not report lies. Masemola sê die werk van georganiseerde misdaadsyndikaate het 'n knou gekry en dat die polisie vinnig optree om geweldsmisdaad vas te vat. Die 58-jarige Daniel Smit is skuldig bevind aan die moord op die 13-jarige Jerobian van Wyk van Klawer in die Kaapse Weskus 2 jaar gelede. Smit het beweer dat hy vrugte van sy eiendom gesteel het. 'n Deel van Jerobian se oorskot is in 'n drein op Smit se perseel gevind. Die Weskaapse Hooggeregshof wat in Vredendal sit, het bevind die moord is met voorbedagte rade gepleeg. Smit is skuldig bevind aan poging tot moord, moord met voorbedagte rade, ontvoering, lijkskending en regsverydeling. Nou op die Kaapse vlakte het 2 verdagtes in die Bishop Lywes Landroshof verskyn in verband met donderdag se massaskietery waarin 7 mense dood is. Die saak is in kamera aangehoor omdat een van die verdagtes minderjarig is. Die polisie het bevestig dat slegs 2 mense in verband met die skietery aangekla is. Die saak is tot 1 November uitgestel. Die departement van samewerkende regering en tradisionele sake sê hy is in gesprek met die nasionale tesourie oor ander befondsingsmeganismes te midde van uitdagings met rampverligting. Minister Nkosini Hlabisa sê finansiële tekorte is hoofsaaklik te wyte aan verhoogde rampskade, fiskale tekort en mededingende prioriteite. Hlabisa het die media ingelig oor die somerseisoen gereedheidstoestand in Pretoria. Oorstromings, hittegolwe, veldbrande en droogtes het 'n algemene verskynsel in die meeste dele van die land geword. Dit hou risiko's vir gemeenskappe, infrastruktuur, asook die ekonomie in. Die onlangse verwoestende vloede in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal het nie net tot lewensverlies gelei nie, maar ook baie gesinne haweloos gelaat. We wish to take this opportunity to convey our deepest condolences to all the families affected by these calamities, as well as those families who lost their loved ones. Their grief serves as a painful reminder of the human cost of such disasters and highlights the urgency of our preparedness efforts. Hlabisa sê rampshulp word in al die geraakte gebiede verleen, veral in die Nelson Mandela Bay Metro. Daar is egter 'n behoefte aan meer befondsing. With the increasing number of disasters across the country in 2023-2024, the department submitted a funding request to the National Treasury to support the affected groups of people and the organs of state with the reconstruction and rehabilitation of the damaged infrastructure. Die Suid-Afrikaanse weerdiens is nou gelas om te verseker dat akkurate en tydige weerwaarskuwings alle burgers bereik. There is a very low likelihood of above normal rainfall. So what the current forecast is basically saying is that it does not look good for rainfall in the summer rainfall areas. Kogta sê gesamentlike operasiesentrums is in alle provinsies opgerig om vinnige optrede te koördineer.
Nou, owerhede bepaal steeds die omvang van die skade na donderstorm in Mpumalanga en Limpopo getref het. In Kombazi in Mpumalanga het die storm infrastruktuur beskadig, insluitend huise, skole, gemeenskapsale en kraglyne. Minstens 2 mense is in 'n hospitaal opgeneem en die kragtoevoer moet nog herstel word. Die donderstorm, wat gepaard gegaan het met sterk wind, het huise in sowat 12 nedersettings regoor die Nkomazi munisipaliteit beskadig. 3 gemeenskapsale se dakke is afgeruk en die dakke van 2 skole en leermateriaal is ook beskadig. Dit met eksamens onderweg. Dit is my baie hartseer om ons skool in hierdie toestand te sien, veral gedurende eksamens. Dit is 'n hartseer situasie. Die skole sal nie die noodsaaklike aandag aan die leerdlinge kan gee nie, omdat hy aandag aan die wrak moet gee. I'm told of now that there are 12 villages that have been affected by this storm, and also 3 community halls that have been affected around Yomalelane, Mzimti, and also around Makutu. And also there are schools such as Makutu High School and where we are at the Kun at Mzimti, whereby the admin block is blown off, and also some classes that are being affected. Intussen is die elektrisiteit ook af by verskeie dorpies buite Giyani in Limpopo na 'n verwoestende haalstorm. Kragpale is uitgeruk en die dakke van 'n laerskool en verskeie huise is weggewaai. Die omvang van die skade word steeds bepaal. Leerders is vroeg huis toe gestuur aangesien hulle nie al daaglikse maaltye kon kry nie weens die voedingssentrum se dak wat afgewaai het. Die skool is beskadig en totaal verwoes. Die kombuis is ook verwoes. Ons was veronderstel om daar te kook. Vandag kon die kinders nie eet nie omdat die kombuis beskadig is. Sheila Maswanganyi het ook 'n beroep op die regering gedoen om haar te help nadat haar gestremde seun se dak afgewaai het. Daar was 'n sterk wind. Dit het 'n eenslaapkamerhuis verwoes waar my kind slaap. Sy klere, komberse en meubels is beskadig deur die storm. Ek kon nie eers in die huis staan om die klere te red nie. Die provinsiale departement van menslike nedersetting beoordeel steeds die omvang van die skade. Nou, hier is hoe die markte tans daaruit sien met die pryse van 8uur vanaand. Nou, die Afrika-kampioen Suid-Afrika is goed op dreef met sy voorbereidings vir die vroue Afrika Nasiesbeker toernooi in Julie in Marokko. Banyana speel môre aand sy tweede internasionale vriendskaplike wedstryd in Europa teen Engeland na 'n nederlaag van 5-0 teen Denemarke Vrydag. Van Banyana se sleutelspelers was afwesig in Vrydag se wedstryd. Die hoofafrigter, Desiree Ellis, moes staatmaak op 'n verswakte span. Nadat hulle die wedstryd teen Denemarke misgeloop het, het Thembi Kgatlana, Linda Matlalo, Sinokolo Cesane en Hilda Magaya nou by die groep aangesluit. As a team, we are always up for a challenge. We are always up to face anything that comes ahead of us. So even with this one, we're still going to head up and just continue doing what we do best and let God do the rest. It's a test for us and we are willing to take it. Obviously willing to bring the experience that we have acquired, playing abroad, and just help the team to get to where we want and also bring positive vibes. Alhoewel Banyana goed in die eerste helfte vertoon het, met geen doele teen rustyd, het Denemarke behoorlik die tweede helfte gedomeineer. Magaya sê hulle sal die volle 90 minute gefokus moet bly teen Engeland, een van die wêreld se topspanne en 2023 wêreldbeker finaliste. It is important so that we can test ourselves, so that we can see where we are and see where we can do best and also where we can fix. So I can say it is really a test for us and a test that it will really help us to prepare for WAFCON and also be able to do what we can do as a. Die wedstryd skop môre aand om 10:15 af. Nou ja, dis bykans 9uur en ons groet sodat jy na die res van die aand se vermaak kan kyk.
Die weer is volgende en die Afrikaanse span sien jou weer môre aand. Totsiens. Hartlike welkom, kom ons kyk by die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref, versprei tot wyd verspreide buie kan verwag word in die suidelike dele van die land, asook in die noordoostelike dele van die land. Dit kan lei tot kutsvloede. Stormsterwind kan ook verwag word aan die ooskus. As ons kyk na môre, versprei tot wyd verspreide buie kan verwag word in die grootste dele van die Ooskaap, asook in die westelike dele van KwaZulu-Natal, asook 'n 60% kans vir reën wat verwag word in die verre dele van Mpumalanga en 'n streek noordoostelike van dele van KwaZulu-Natal. Stormsterwind kan ook verwag word aan die kus van KwaZulu-Natal. Daar is verskeie waarskuwings uitgedeel deur die Afrikaanse weerdiens vir ewige donderbuie in dit streek van Limpopo, oor dele van Gauteng tot in dele van KwaZulu-Natal. Swaar en winderige toestande kan ook verwag word en dit kan lei tot navigasieprobleme. Swaar reën kan ook lei tot oorstromings, so wees asseblief versigtig. Daar is ook 'n waarskuwing uitgereik vir weg- of veldbrande en dit kan verwag word in die westelike helfte van Limpopo. Weer eens 'n waarskuwing uit vir swaar reën in Gqeberha, so wees asseblief versigtig. Ons minimum en maksimum temperature in Gauteng, dit is gedeeltelik bewolk, anders koel tot warm. Pretoria het 'n maksimum van 28 grade, Johannesburg en Springs se maksimum daar is 25. In Limpopo gedeeltelik bewolk, anders bewolk in die oostelike dele van hierdie provinsie. Dit is warm in Messina, die kookste tot 37 grade. Mokopane het 'n minimum van 16 en 'n maksimum van 36 grade. Dan beweeg ons na Mpumalanga gedeeltelik bewolk, anders warm. Middelburg se maksimum is 27 grade, asook standaardtoon. In KwaZulu-Natal wyd verspreide buie en donderbuie kan verwag word en dit kan lei tot oorstromings, so wees asseblief versigtig. Kokstad se minimum daar is 8 met 'n maksimum van 20 grade. Onthou asseblief die waarskuwing wat ook uitgereik is vir die Ooskaap. En dit is ewige donderbuie wat verwag kan word. Gqeberha het 'n minimum van 14 en 'n maksimum van 21 grade, net so maksimum daar is 17 grade. Dan beweeg ons na die Weskaap, verspreide buie wat verwag kan word in die westelike dele van hierdie provinsie. Anders koel tot warm Vredendal en William met 'n maksimum 25. In die Noord-Kaap, dit is gedeeltelik bewolk tot bewolkte toestande. Anders koel tot warm Appington se maksimum daar is 27. Dan beweeg ons terug na die binneland in die Vrystaat. Enkele buie kan verwag word in die westelike deel van hierdie provinsie, anders warm Botawil het 'n maksimum 27 grade. Dan laastens Noordwes gedeeltelik bewolk, anders warm Toskat 'n maksimum 29 grade. Dis al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.